Het was bij Renske op die plaas. Ik was al op die plaas. Ik is al een keer of twee of drie keer genooi. Weet, want ik denk is omtrent 3 of 4 uur is een rij tot bij die plaas. En dan zit so'n bietjie hier in die middel van niks en nergens nie. En toe sê hulle, toe een van hulle twee se mans gesê, weet hulle gaan nou nie dat die vrouens alleen rij nie. En toe het hulle vliegtuig gecharter. So, dear, oh dear, ons het met 'n vliegtuig. Een gecharterde vliegtuig, you know. Ik denk, dit was nogal een bedarf geweest, maar om 3,5 uur te rijden voor vrouwen, dus dit is nogal ver. Ja, ik moet zeggen, ik rook verschrikkelijk erg ziek. In vliegtuigen, ik krijg erg motion sickness. Dus ik was eigenlijk nogal bekommerd dat iets gaan gebeuren in die vliegtuig, wat terwijl gebeur het op pad terug. Ik heb ziek gerook. So, dit was een goede ondervinding, maar ik zal verkiezen om eerder maar in een kaart te rijden volgende keer. Als dit gaat betekenen dat ik niet ga ziek rook, nie, want ik was voor 2 dagen daarna het ek steeds nie lekker gevoel nie. Die begin was nogal interessant. Ik denk wat het baie ongemakkelijk voor mij maakt, is dat ons in die winter moest uitgaan. Ik hou nog stof van om in die winter niet uit te gaan, nie, om net bij huis te blijven in mijn pyjamas. En so nou is ek geforceer om naar Renske se plaas te gaan, wat ek weet mos nou voor die tijd, het gaan so boring wees. En dis die rare plek, ek sou nie so toe gegaan het onder normale omstandighede nie. Ja, hier is wat Renske. Daar is daar maar 'n lelike ding, hoe kan sy ons begeleid met so 'n ding? Ek was baie offended toe ek nou weer reminded word van hoe Hyena lyk. En sy optrede, is ek offended, want ek is nie Hyena nie. As ek jou byt, gaan ek jou nie in die gat byt nie, ek gaan jou in die gesig byt. Maar Hyena is mos 'n skerminkel. Soos my skerminkels. Ek gaan nog vra oor dit. Sinds jy nou geestelik is en jy weet nou waarvan jy praat, sal ek refer as die hyenas. Ek sal refer na die enemy toe. Maar altyd die title, Being a Hyena. Wie daar gaan kyk vir 'n potjie poel? By Renske se plaas het ons 'n boktrol kompetisie gehad en weer eens het ek gedink ek gaan baie goed boktrol spoeg. Ek gaan nou hierdie stadsmeisies nou wys hoe om boktrol te spoeg. Ons het 'n boktrol spoeg kompetisie gehou om bietjie ek het probeer ander van inbring in plaas van hierdie tipe konflik wat Mel ook geweier het om te doen. Toe die ou tannies nou weer eens in hulle ou maniere vasgestrengel geraak dat ons moes bokgoedere uitspoeg om nou in 'n kompetisie te wees wat ouma Renske nou mee opgekom het. En deur die proses voel ek heeltyd hoe die ouer mense half 'n mens forceer in goeders in wat ek natuurlik nie gedoen het nie. Maar jy kry daai gevoel van jy het nie die reg om nee te sê nie. Dis hy toe nou M&M gespoeg en ons het 'n prys uitgeloot vir dit wat Marie toe gewen het. Sy kan regtig baie ver spoeg. Marie het toe vrek goed boktrol gespoeg en ek is bly vir haar. Dis great, dit is iets van Marie wat ek nie geweet het sy kan doen nie. Dis awesome. Ons het 'n boktrol spoeg kompetisie gehad. Raai wie wen? Raai wie het gewen? Die ouer mense dink ek is gewoond daaraan om hulle way te kry met mense omdat hulle ryk en ouer is. En so ek dink hulle is gewoond dat hulle die shots call in die huishouding en dat hulle ook die shots call in hulle vriendskappe. Kiki is nogal 'n girl want sy jag ook, soos ek verstaan. So sy het nie so baie omgegee vir dit nie, maar ek het dubbel so ver as sy gespoeg. So ek het die kompetisie gewen en toe wen ek 'n week in Renske se woonstel in Mshlanga. Dit was die prys. So dit was lekker, maar ek besef ook ja, jy dink jy doen iets goeds vir ander mense, maar dis nie te sê hulle bedoelings met jou is goed nie. Soos Marie gesê, dis dalk hyenas wat net 'n paar rappe wil vat en iets leliks van jou wil sê. Maar om so 'n bietjie weg te kom en plaas toe te gaan, soms so midde in 'n kwartaal wat besig is met kinders en so, was regtig lekker geweest. Dit was sommer net so 'n bietjie van 'n ontsnap en 'n ontspan en ek het dit baie geniet.